ons hulp. Dus in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, en Christus Jezus ons Here, deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Liefdes, kom ons loof Here saam uit Psalm 66 vers 1 en daarna bid ons saam. Ons hemelse Vader, ons dank en ons loof u, Here, vir u genade. U genade wat u ryklik elke dag aan ons skenk, 'n genade wat ons baie keer miskyk. 'N genade wat u vir ons gee om te kan leef. 'N genade wat u vir ons gee om kragtens die geloof aan u te kan vashou vir tyd en ewigheid, vir lewe en sterwe, in haar liggaam en haar siel. 'N genade om deel te wees van 'n plaaslike gemeente. Genade om broers en susters in die geloof langs ons te kan hê. Genade om mekaar se laste te kan dra. Genadig is U aan ons. Want o Here, deur U woord te hoor elke Sondag is alreeds genade. 'N genade woord wat tot ons gepreek word, 'n genade woord wat aan ons geopenbaar word. 'N genade woord sodat ons ons kan bekeer daar waar fout is, daar waar onbekeerlikheid in ons harte lê. Daar waar daar donker steegies in ons harte is wat ons wegsteek vir U en vir die wêreld. Dat U deur U Heilige Gees, o Here, met ons sal werk. Dat U ons wat U wat ons hervorm het, dat U ons sal leer om te dissekteer. Dat ons ons lewe in oënskou sal neem, ook in die lig van dit wat ons vanoggend beleef het, om deel te wees kan van U genade troon. Want o Here, ons staan voor U troon, en U regeer van geslag tot geslag. En selfs daardie gedagte laat ons klein, laat ons besonder klein, kragtens die geloof, maar ook nou waar ons in hierdie erediens onsself voor U verootmoedig, weet ons in die eerste plek, dit kom nie vanuit onsself uit nie. U is die een wat ons hiernatoe gebring het, U is die een wat U woord tot ons spreek, U is die een wat deur U Heilige Gees ons harte gehervorm het, verander het, vernuwe het. Kragtens U Seun Jesus Christus. En dit is op grond van daardie genade van U Seun, dat ons vanaand tot U kan bid, dat ons U kan loof, dat ons U kan dank, dat ons op grond van U genade voor U kan kniel, sodat U ons daaglikse sonde sal vergewe. Maar die stryd wat ons het, is in die ou en die nuwe mens, die ouwe mens waaraan die sonde kleef, en die nuwe mens wat saam met Christus opgestaan het, dat U ons daarin ook genadig sal wees. Dankie dat ons kan deel hê, nie net aan ons gemeente nie, o Here, maar ook dat ons vanoggend kon gaan aansit het aan U tafel. U wat die ware hemelse gasheer is, U wat ons oproep, kragtens U woord, dat ons elke dag gedagtig met U besig sal wees. U woorde sal herkou, soos Psalm 1 sê, dit sal bepeins, dag en nag,
dat ons sal wegvlug van die verkeerde weer van hierdie lewe, dat ons nie in die see van hierdie lewe sal verdrink nie, maar dat ons juis op die lewenspad, kragtens u genade onsself sal bevind, dat dit die pad sal wees wat ons soek, kragtens u lig en u waarheid, wat u vir ons gee. Ga met ons nou, Heere, waar ons vir die tweede maal vandag u woord oopslaan, dat ons daaruit ook sal sien wat u ons wil leer, dat ons sal besef wat is een middelaar, wie is ons middelaar, en waartoe moet ons elke dag leef, uit dankbaarheid vir u verlossing. En daarom bid ons om die leiding van die Heilige Gees, dat u ons te hulp sal snel in ons gedagtes, in ons woorde en in ons werke. En dit bid ons kragtens die Heilige Gees se leiding op grond van die genade van u Seun Jesus Christus alleen. Amen. Geliefdes, Psalm 36, daarvan vers 1 en vers 3, ek lees in die vers 3 voor, van al wat leef is u die bron, van alle lig die ewige son wat afstraal in ons oë. Psalm 36 vers 1 en vers 3 met die oog op die prediking. Liefdes, ons staan vanaand stil by drie kort tekstgedeeltes, die eerste uit 1 Timoteus 2, daarvan vers 5 en vers 6, daarna Hebreërs 2, enkele paar verse wat ek sal aankondig, en dan Hebreërs 4. Die eerste gedeelte in die lig van Sondag 6, 1 Timoteus 2, vanaf vers 5 tot 6. Want daar is een God en een middelaar tussen God en die mense, die mens, Christus Jesus, wat homself gegee het as 'n losprys vir almal, as getuienis op die regte tyd. Geliefdes, dan blaai ons na Hebreërs 2,
Hebreërs 2 vanaf vers 14 tot 18. Aangezien die kinders dan vlees en bloed deelachtig is, het hy dit ook op diezelfde manier deelachtig geword. Zodat hij die dood homself tot niet kon maken, wat mag het oor die dood, dat is die duivel. En allemaal kon bevry wat hulle hele lewe lang uit vrees vir die dood aan slavernij onderworpen was. Want waarlik, hy bekommer om nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy om. Daarom moes hy in alle opzichte aan sy broeders gelijk word, zodat hij barmhartig en getrouwe hoë priester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Want deur dat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Dan Hebreërs 4, Hebreërs 4 vers 14 tot 16. Terwijl ons dan een groot hoë priester het, wat deur die hemel deurgegaan het, namelijk Jezus, die Seun van God, laat ons die belijdenis vasthou. Want ons het nie een hoë priester wat nie met ons, ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opzichte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Vers 16, laat ons dan met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan, zodat ons barmhartigheid kan verkry en genade kan vind, om op die rechte tyd gehelp te word. Geliefde, Sondag 6 van die Heidelbergse Katechismus vraag die eerste vraag as dit handel oor die kenmerke van een middelaar of die wese van een middelaar, dan word sy vraag 16 gevra, waarom moet hy een ware en regverdige mens wees? En dan is die antwoord, omdat die gerechtigheid van God eis, dat die menselijke natuur wat gesondig het, vir die sonde moet betaal. Maar die mens wat self sondaar is, kan nie vir ander betaal nie. Vraag 17, waarom moet hy terzelfde tyd ware God wees? Dan is die antwoord om die kracht van sy godheid, die last van die toren van God aan sy mensheid te kan dra, en vir ons die gerechtigheid en die lewe te kan verwerf, en te kan teruggee. Dan in die tweede plek hier, handel dit oor wie is hierdie middelaar, wat is sy persoon? Vraag 18, wie is hierdie middelaar wat terzelfde tyd ware God en ware en regverdige mens is? En dan antwoord die katechismus, ons Here Jezus Christus, wat God vir ons tot wijsheid, gerechtigheid, heiligmaking en volkome verlossing gegee het. Daar kry ons hier die vier geloofsgeskenke, wijsheid, gerechtigheid, heiligmaking en volkome verlossing. En dan in die derde plek, dit is ook die drie punte waarby ons gaan stilstaan, die kenbron van ons middelaar. Hoe kan ons hom ken? Vraag 19, waaruit weet jy dit? Hoe ken ons hom? En dan is die antwoord uit die heilige evangelie, wat God self aanvankelijk in die paradijs bekend gemaakt het, en daarna het hy dit deur sy heilige aartsvaders en profete laat verkondig, en die offers en ander ceremonies van die wet laat uitbeeld. En eindelijk het hy dit deur sy eniggebore seun ook vervul. Net terwille van verduideliking, vraag 19, waaruit weet ons dit? Die katechismus som dit ook in al die kommentare oop, eindelijk saamgevat in die woord openbaringshistories. Openbaringshistories, dat God deur die geskiedenis homself openbaar. Geliefde gemeente, hier kom ons nou in Sondag 6, by die verdere behandeling van die vereistes of die kenmerke wat God daar stel vir die verlossing van die mens. Van Sondag 5 af, geliefdes, word nie een keer die naam ons Here Jesus Christus genoem nie, maar wel die oploop na Sondag 6. En hier in Sondag 6 het die groot oomblik aangebreek, wie is hier die ware en regverdige mens en God? Na een lang worsteling deur die katechismus oor die mense elende, Sondag 2 tot 4, en na die vraag na verlossing, Sondag 5, kom die katechismus in Sondag 6 nou by die oomblik van waarheid. Wie is hierdie middelaar? Hoe lyk hy? Wat is sy kenmerke? Wie is hy? En in Sondag 5 het die verlossing van die mens begin, en nou kom ons in Sondag 6 juist by wie is hierdie middelaar?
Geliefdes, waar die katechismus op grond van die skrif duidelijk gestel het, dat aan Godse gerechtigheid voldoen moet word, dit het ons die vorige twee sondag gehoor. Die een wat gesondig het, moet betaal. En daarna is gesien, dat die mens nie dier homself nie, en ook nie dier een ander skepsel kan betaal nie, so daaruit sit ons in een kuldesak, ons sit in een doodloopstraat, wat nou? En net die enigste middelaar kan dit doen. Hy wat ware en regverdige mens is, maar ook tegelijkertijd ware God is. En in hierdie sondagsafdeling, sondag 6, handel dit oor die evangelie van ons verlossing. En dit bring ons by ons thema vanaan, dat Christus openbaar aan ons deur sy woord, dat hy die enigste middelaar is. In eerste plek, gaan ons stilstaan by die kenmerke of die wese van een middelaar, in die tweede plek die persoon van die middelaar, en die derde plek, hoe ken ons hierdie middelaar? In die eerste plek die kenmerke van een middelaar. Geliefdes, twee keer word die vraag gevra, en volg saam met my in sondag 6, waarom moet die middelaar mens wees? En waarom moet die middelaar waarlik God wees? Die woordjie moet, hier in vraag en antwoord 16 en 17, dui vir ons die noodsaaklikheid van een middelaar aan. Dit waarmee sondag 5 geëindig het, gaan sondag 6 mee voort. En hierdie vraag wil deurdring na die goddelike noodwendigheid wat in verband staan met die wese van wat een middelaar is. Geliefdes, hierdie is nie 'n algebra som wat uitgewerk moet word hoe ons moet bepaal nie, of hoe een middelaar moet wees nie. Dis ook nie 'n denkspel van teoloë wat 'n systeemdwang uitgedink het oor die verlossing nie. Nee, dis presies andersom. God het van ewigheid af sy verlossingsplan uitgedink. Luister wat sê Efesiërs 1 vers 11, nadat ons van tevore daartoe verordineer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil. Dit is iets wat vaststa. Niemand geliefdes as mens kan dit uitdink nie, of iets daarby byvoeg, of iets daarby wegneem nie, sê Openbaring 22. Want die kerk van Christus, wat die kerk van Christus doen, is om ons bloot te verootmoedig voor hier die Heilige God, die gedagtes en woorde van God te ondersoek en dit in 'n belydenis as mens te formuleer. Maar die kernpunt daarvan is nie deur die mens uitgedink nie. Ons kry dit vanuit die openbaring van God. Want geliefdes, 'n belydenis beteken om dieselfde te sê as wat God in sy woord sê. Die Griekse woord sê homologein. En sondag 6 wil weet, waarom moet hy ware en regverdige mens wees? En hierdeur word twee sake vir ons beklemtoon. In die eerste plek, hy moet 'n ware mens wees. In die tweede plek, hy moet 'n regverdige mens wees, bedoelende sondeloos. Op die vraag waarom hy 'n ware mens moet wees, word geantwoord in eerste plek, omdat die geregtigheid van God eis, dat die menslike natuur wat gesondig het vir die sonde moet betaal. Bedoelende die middelaar moet maar 'n ware mens wees. Ons kan sê in ons taal 'n heilige moed, die noodsaaklikheid. En dit is die eis van Godse geregtigheid. Weereens, geliefdes, nie 'n uitdinksel of 'n uitvinsel van mense nie. God het dit bepaal, want dit is wie hy is. En dit is wat hy doen. Dis immers die mens wat gesondig het. En daarom moet die middelaar wat vir ons betaal, ook 'n mens wees. Dit is die eis van Godse geregtigheid. Die menslike natuur wat gesondig het, moet betaal. Die middelaar wat vir ons sondes moet betaal, moet ook mens wees, vlees van ons vlees, bloed van ons bloed, soos ons gelees het uit Hebreërs 2 vers 14 wat sê, die mens moet, of Christus, het mens geword en onder ons kom woon. Maar tweedens, sê die katechismus, maar die mens wat self sondaar is, kan nie vir ander betaal nie. Hy moet in alle opsigte aan sy broers gelyk word, uitgesonder die sonde, sê Hebreërs 2 vers 17. En die doel daartoe is,
zodat hij barmhartige en getrouwe hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Geliefdes, die middelaar moet precies so mens wees soos ons. Bedoelende, een wat ook een stamboom het, een wat deel vorm van een geslagsregister, een wat opgroei soos een kind, een wat honger en dors raak net soos ons. In alle opzichten is hy gelijk aan ons, uitgesonderd die sonde. Om een voorbeeld te noem, geliefdes, net soos iemand wat self bankrot is, en ander mense hulle in hulle bankrotskap nie kan help nie, so kan iemand wat skuldig staan, omdat hy 'n sondaar is, ander nie red nie, ander nie kan verlos nie. Om nog een voorbeeld te noem, as ek 'n misdadiger is, en iemand anders sou in my plek gestraf word, dan spring ek wel die straf vry, maar ek bly nog steeds 'n misdadiger, en my natuur bly nog dieselfde. As die sondaar nie verlos word nie, bly hy in die lig van Sondag 2 tot 4 in sy elende. Bedoelende, Sondag 6, geliefdes, lei ons tot die een punt. Ons het 'n middelaar nodig. Ons kan dit nie vryspring nie. Om ons siel uit die hel uit te kry en ons lichaam uit die ewige straf te kan verlos, daarom het ons 'n middelaar nodig. En so 'n middelaar moet ons hê. 'N middelaar wat wonders kan doen. 'N middelaar wat ware mens en ware God is. Maar dit bring ons by die tweede saak. Maar wie is hierdie persoon? Wie is hierdie middelaar? Die antwoord op hierdie vraag, geliefdes, kry ons in 1 Timoteus 2 vers 5. Daar staan, want daar is een God en een middelaar tussen God en mense, die mens Christus Jesus. Vir die eerste keer in die katechismus, geliefdes, word hier pertinent gepraat en gewys op Jesus Christus. Hier word het getuig. Hier word het verklaar en hier word het bely. Daar word nie nou meer, geliefdes, net meer oor die middelaar gepraat nie, maar nou word ook die soekende sondaar direk hier voorgestel. Hierdie oë, geliefdes, het baie mense hulle self aangebied om verlossers van die mensdom te wees. Neem die faroes in die Ou Testament, neem die keizers in die Nuwe Testament. Almal wat streef na hierdie ware middelaar wees. En wat probeer die moderne mensdom maak? Hulle probeer in hulle trots, nie om die geskenk van God te ontvang nie, of dit uit te leef nie, nee, hulle probeer ook dit op so'n manier te skep. Liewer deur 'n selfgemaakte Babelse toring na die hemel toe op te klim. Byvoorbeeld in ons tyd, deur bandjies te dra, what will Jesus do? Deur so op daardie bandjies te fokus, dat ons op die ou end van die dag nie by Christus uitkom nie. Deur elke dag, om nog 'n voorbeeld te noem, deur elke dag 'n bygelowige beeld om jou nek te dra, om te dink vandag is ek beskerm. In plaas van, geliefdes, om in die geloof aan God vas te hou, in die geloof God te dien, soos hy in sy woord aan ons beveel het. En daarom het ons die opdrag, geliefdes, om God te dien, soos hy hom aan ons openbaar, weer nie ander dinge te skep, waarin ons vertroue stel nie. Want dis wat die wêreld soek, op 'n slinkse manier, op 'n eenvoudige manier, baie keer op 'n speelse manier. Soek die wêreld plesier, rykdom, eer, krag, roem en glorie. Maar vir die gelowige geliefdes, is dit al daardie dinge van mindere belang en van mindere betekenis. Ons is hier om God te verheerlik, om deur die geloof van Jesus Christus die ware middelaar te kan vashou. Ons moet die lewe in 'n ander lig sien. Daarom bid ons ook kragtens Psalm 42 en 43. Here, stuur u lig en u waarheid, laat dit ons lei. Nie dat ons sal vashou in die strooihalms van hierdie wêreld nie, maar stuur u lig en u waarheid, dat dit ons sal lei.
Dit hier die geloof. Ons sien dit in vraag en antwoord 18. Christus is vir ons gegee in die eerste plek tot wysheid. Geliefdes, Christus wat gekruisig is, is God se wysheid. God kon antwoord deur sy seun wat ons nie kon antwoord nie. En dit is God se raadsplan tot ons verlossing. Maar Christus is ook in die tweede plek vir ons gegee tot geregtigheid staan hier. Want Christus vervul die geregtigheid wat God eis deur die straf te dra en so word die verhouding tot God weer vir ons herstel in die tweede plek. Bedoelende, in Christus is ons nie meer skuldiges nie, maar is ons regverdiges. Ons staan in die regte verhouding tot ons hemelse Vader. Maar in die derde plek staan hier, deel van daardie vier geskenke, Christus is in die derde plek vir ons gegee tot heiligmaking. Want in hom is ons nuwe mense deur sy gees. Geskape tot goeie werke, nuut en herstel na die ewe beeld van God. En dan in die vierde plek, Christus is gegee tot verlossing. In hom is ons vrygespreek, in hom is ons vrygemaak, in hom is ons losgekoop van die sonde en die elende. Bedoelende, in Christus, die een middelaar, is ons volkome herstel. Maar dan kom die katechismus geliefdes by 'n verrassende vraag in die derde plek. As ons al hierdie dinge weet, waaruit weet ons dit? En dit bring ons by die derde vraag, hoe kan ek hom ken? Die antwoord op die vraag, geliefdes, en volg saam met my staan daar, uit die heilige evangelie, vraag en antwoord 19. Wat God self aanvanklik in die paradys bekend gemaak het, en daarna het hy dit deur sy heilige aartsvaders en profete laat verkondig, en deur die offers en ander seremonies van die wet laat uitbeeld. En eindelik het hy dit deur sy eniggebore seun vervul. Die katechismus som dit vir ons in een woord op, geliefdes. Die woord openbaringshistories. Openbaringshistories wat teenoor sosio-historie staan. Openbaringshistories beteken, dit is hoe God om in die geskiedenis, kragtens sy seun, kragtens sy woord, geopenbaar het. Dis ook een beginsel van die skrifverklaring. Openbaringshistories beteken om die teks in sy verband met dit wat voor dit staan en dit wat na dit staan, in die teks te ondersoek. Ons praat baie keer, en jy kan gerus vanavond bykie dit gaan nalees, as jy wil, van synkroniese en diakroniese exegese. Synkronies beteken, jy fokus in op die teks, en diakronies beteken, jy kyk van openbaring tot Genesis, waar staan daar die teks in sy verband? Openbaringshistories. Bedoelende, om in die context van die hele skrif openbaring, die openbaring van God in die geskiedenis, te kan raak sien, kragtens 'n teks. Dit is wat vraag en antwoord 19, geliefdes, ons wil leer, en dit is wat die katechismus ons ook wil wys. En hoe doen God dit? Hy doen dit deur sy woord. Hy doen dit deur die heilige evangelie. Hy doen dit deur sy seun, Jesus Christus. En nog steeds werk God op dieselfde manier. Hy gee vir ons die Bybel, hy gee vir ons sy woord, waarin Christus tot ons spreek. Geliefdes, Christus moet sentraal staan. Christus is waaroor die prediking moet gaan. Daar is niks heerliker, geliefdes, as om Sondag na Christus te luister, na sy woord te luister en die Bybel te kan lees nie. Daardeur gaan ons oë oop deur sy Heilige Gees. Ons harte gaan oop deur die werk van Christus, as ware middelaar. Maar waaruit weet ons, dat ons Here Jesus Christus die ware middelaar is? En dan antwoord die katechismus, uit die Heilige Evangelie. Dis van waaruit ons het weet. Geliefdes, ons is so geneig om te dink, dat die Evangelie is maar net daar die eerste vier boeke in die Nuwe Testament. Maar hier word gewys, dat wat God self aanvanklik in die paradys bekend gemaak het, staan ook bekend as evangelie. Bedoelende reeds in die Ou Testament,
het God sy evangelie, sy blye boodskap van redding aan ons geopenbaar. Hier staan reeds in die paradys. Met die aankondiging van die koms van die vrouesaad, wat die kop van die slang sou vermorsel, Genesis 3 vers 15, die moederbelofte. In Genesis 3, direct na die sondeval, hoor ons al hier die blye evangelie. Maar dan sê ons katechismus verder, die tweede voorbeeld, aan ons aartsvaders. Dit is Abraham, Isaac en Jacob. Aan hulle, kragtens die belofte van Godse woord, is Christus beloof. Denk maar aan die ram, wat in die plek van Isaac geoffer is, as heenwysing na Jesus Christus, die ware lam. Dan staan hier in die derde plek, nie net aan die aartsvaders nie, maar ook aan die profete. Al die profete in die Ou Testament wat geprofeteer het, dat Christus is op pad. Soos Jesaja, een van die profete, geprofeteer het, van die lam wat naar die slagplek gelei word, Jesaja 53 vers 7. Maar dan staan hier ook deur al die offers in die Ou Testament. Al die offers in die Ou Testament wat heenwys na die ware kruisoffer van Jesus Christus. Bedoelende, al daar die dienste wat plaasgevind het, in die tabernakel en in die tempel, al daar die offers wat gebring is, al die diere wat geslag is, al die bloed wat op die versoendeksel gesprinkel is, alles as heenwysing na Jesus Christus. Maar na die eeuwe, sê die katechismus hier, word die belofte in vervulling gebring in die Nuwe Testament. Daarvan getuig Hebreërs 1 vers 1, as hy sê, nadat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het, tot die vaders deur die profete, het hy in die laaste dae tot ons gespreek deur sy seun. Geliefdes, dit is precies waarby Sondag 6 wil uitkom. Die openbaring van God is in die geskiedenis geopenbaar. En ons vat dit saam in die woord openbaringshistories. Die openbaring het steeds duideliker geword en helderheid gekry met die oog op die Nuwe Testament. En ek het al hierdie voorbeeld genoem, maar ek noem het weer. Soos 'n persoon wat in 'n gang afstap waarin die lig aan is in die kamer, in die gang aan is en in die donker kamer sit, en net die skade weer aanskou word van die persoon wat af van hierdie gang afstap, so sien ons die Ou Testament. Maar sodra daar die persoon, Jesus Christus, wat beloof is in die Ou Testament, deur daar die deurkosyne stap, dan fokus ons nie meer, geliefdes, op die skadebeeld nie. Dan fokus ons op die persoon, Jesus Christus. En dit is hoe ons die Ou Testament en Nuwe Testament teenoor mekaar moet verstaan. Ek sluit af. Soos ons in die Ou Testament die roeping van die aartsvaders en die profete gehoor het, om in hulle tyd ook die evangelie te verkondig, is dit ons roeping as kerk van Jesus Christus, om die evangelie van hierdie verlossing te kan uitdra. Mag ons elke dag aan Christus vashou, met hierdie gebed, dat stuur u lig en u waarheid, dat u ons lei, dat ons hieraan sal vashou, vir ons wat hier sit vanavond, dat die Heere het vir ons gesterf. Ons het nie een afgod geliefde soos die wereld nie, maar ons het een ware God, wat ware mens is, Jesus Christus, wat vir ons, ja, wat vir ons, tot wysheid, geregtigheid, heiligmaking en volkome verlossing gegee het. Hou daarom vas, kragtens die geloof. Amen. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dank en ons loof u, Heere, vir u genade, dat u vir ons geskenk is tot wysheid, tot geregtigheid, heiligmaking, en volkome verlossing. Daar die vier geskenke wat u deur u seun Jesus Christus vir ons gegee het. En ons besef, o Here, dat sonder die werking van die Heilige Gees sal daar noodwendig 'n gaping in ons lewe wees en daarom het u vir ons 'n ander trooster gegee, u Gees. Wat vanuit u en u seun ook uitgaan sodat ons daaraan deelagtig kan word kragtens die geloof. Maar gee o Heere, dat ons op alle tye en op alle plekke van onsself sal vergeet,
dat ons u woord, soos u dit geopenbaar het, openbaringshistories daarna sal kyk. Dat ons synkronies en diakronies nie net 'n teks uit konteks uit sal hanteer nie, maar juist in sy konteks sal verklaar. Sodat ons juist die leiding van die Heilige Gees ook sal afbid. Dat ons deur u gerig kan word. Sodat ons waarlik daardie gebed kan bid, dan stuur u lig en u waarheid. Dat dit ons sal lei. Gaan met ons verder hierdie week, Here. Vergewe al ons sondes en gee dat ons deur die Heilige Gees ons oë sal oopmaak deur die geloof. Om deur die geloof te kan leef, te kan glo, te kan kyk, maar ook in die aande rustig te kan raak voor u woord. Totdat ons weer daardie oggend kan opstaan om ons roeping kragtens u woord te kan uitleef. Gaan met ons hierdie week. Behoed en bewaar en lei ons om Christus ontwille. Amen. Geliefdes, na die diens van barmhartigheid sluit ons af. Psalm 118, vers 13 en vers 14. Harte tot God en ontvang die seën van die Here en gaan hierdie week in sy vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader in die gemeenskap met die Heilige Gees met julle almal wees en bly. Amen. Geliefdes, net die volgende afkondigings namens die kerkraad, vir die oggenddiens, diens van barmhartigheid en evangelisering, en dan vir die aanddiens, diens van barmhartigheid en instandhouding van die erediens. Ons dank die Here saam met George Dumian, wat DV Vrydag 84 jaar oud sal wees, en Suster Betty Minnar, wat DV Saterdag 81 jaar oud sal wees. Baie geluk met julle geboortedag herdenking. Dan baie belangrik met eerskomende Sondag waarin ons met die aanlyn dienste of soos die Engelsman sê live streaming gaan begin is die betrokke wyke wat die eerste Sondag en die tweede Sondag. Dit is nou DV Sondag 26 Julie en Sondag 2 Augustus. Die wykslidmate wat daardie betrokke Sondag kan bywoon se name
is in die nuusbrief aangebring, so u kan daarvan kennis neem. Die betrokke inlichting, die verdere inlichting met die oog op daar die specifieke sondag, zal ons dan op die Koinonia groepe DV in die week met u verder bespreek. Dat u net kennis neem, dat die volgende twee sondagse lidmate is in die nuusbrief op bladsy 2 aangebring. So gaan kyk gerus daarna en gee aandag ook daaraan. Dan die laaste afkondiging is, jy kan sien op bladsy 5 van die nuusbrief, is daar een boekie beskikbaar. In die volgende 2 weke word hy gedruk. Dis die toerustingsgeleenthede wat hier aangebied is in 2019. Die gemeente toerustingsgeleenthede wat deur die dominees van Brits en Mankies Kop en ek dan self aangebied is hier. Die boekie bevat 5 thema's, alhoewel daar net 3 thema's aangebied is hier. Dominee Dani Snyman het een van die thema's geskryf, as ook my pa, Dr. Kobus Erasmus van Gereformeerde Kerk Volksrus, het ook daarby bygedra. So u is welkom om die bestellings by Magda in te gee in hierdie tyd, so in die volgende 2 weke sal hierdie boekie beskikbaar wees. Dankie.